dag wanneer, nie as nie, ek deur 'n dal van donker skaduwee moet gaan. Selfs die kortgeliefde Psalm 23 het in homself ook sy mees geliefde vers 4. Selfs al gaan ek ook deur 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is by my, U stok en U staf, die vertroos my. Ek dink dit is so geliefd, omdat die Psalm ook van toepassing maak op die harde werklikheid van die lewe. Die lewe is nou maar eenmaal nie net groen weivelde en rustige waters nie. Die vertrouensverhouding, Psalm 23, volg immers op die oproep en geroep in Psalm 22, my God, waarom het U my verlaat? Agter die groen weivelde is die dorre woestynwêreld. Agter die rus sit onrus. Verkoeking veronderstel afdwaal of omval. Regte paaie veronderstel verkeerde paaie. Daar is vrees. Die feesmaal vind plaas teen die agtergrond van vyande wat toekyk. En dan is daar die donker klowe. Die dieptes waardeur die herder soms met sy kudde moet trek om by die groen weivelde en die waters waar rus is te kom. Letterlik praat die digter van die kloof van donker skaduwee. Dis daar waar die son weens die styl hange van die kloof nie skyn nie. Daar waar die pad moeiliker en amper onbegaanbaar is, waar skape kan bene breek en waar hulle van kranse kan afval. Dis hier waar die struikrowers skuil en die roofdiere hulle prooi voorlê. Die plek waar vrees teenwoordig is, dit is die plek van onheil. Die in Hebreëus een woord vir donker of diep skaduwee kom 18 keer in die Ou Testament voor. Die dui in Amos 5 vers 8 op die toestand voor die skepping, voordat die Here die oggend laat aanbreek het. In Jesaja 9 en Psalm 107 dui dit op die toestand van die volk voordat die Here hulle red. Job gebruik dit om die donker van 'n mynskag mee te beskryf. Meer simbolies beskryf Job sy toestand, wat ons amper met depressie kan vergelyk, soos volg in Job 16 vers 10. Ek het rustig gelewe, toe versteur God my rus. Hy het my aan die nekbeet gepak en my vergrys. Hy het van my 'n teiken gemaak. Sy pyle tref my hele liggaam. Meedoenloos deurboor hy my niere en my gal loop uit op die grond. Wond op wond dien hy my toe, soos 'n soldaat storm hy op my af. Ek het vir my 'n roukleed gemaak. My eer het in die stof verdwyn. Ek het my oë rooi gehuil. Daar is swart kringe onder my oë. Donker skaduwees. Donker dieptes het te maak met die donker kringe onder jou oë. Buiten fisiese gevaar kan donker dieptes dus op die swaar tye van jou lewe dui, die tye waar jy moeg gehuil is en waar donker kringe om jou oë gevorm word. Job gaan selfs verder. En dit is waarskynlik waar Tosjes by sy beruiming uitkom. En hy beskryf die toestand na die dood as 'n weggaan na 'n stuk donker land toe, waaruit jy nooit sal terugkeer nie, na 'n land van die donker nag met sy diepe duisternis, waar niks georden is nie, waar die lig self donker is. Job 10 vers 21. Liewe broer en suster, Dawid veronderstel dat daar sulke tye sal kom. Hy redeneer nie of dit gaan kom nie. Hy berei ons eerder voor op wat om te maak wanneer dit kom. Ook die skape van die goeie herder, die kinders van die Vader, gaan soms deur donker dieptes. As gevolg van die sondigheid en die gebrokenheid en die werklikheid van die dood, kom daar sulke tye. Moenie toelaat dat oppervlakkige voorspoed godsdienst jou mislei met 'n valse prentjie dat alles vir die gelowiges net goed en maklik en glad sal loop nie. Uiteindelik gaan ons almal sterf.
Uiteindelik het die skrywer van die Psalm gesterf. Uiteindelik is daar die skaduwee van die dood wat op die manier oor alles op die aarde val. Moet nie, wanneer die swaar tye kom en die kringe om jou oë vorm, desperaat begin rondval en in die Here se teenwoordigheid twyfel nie. Moenie soos 'n skeepskaptein onvoorbereid wees vir moontlike storms en dan op die oop see in die storm begin rondskarrel op soek na 'n hawe nie. Nee, wees voorberei daarop, wees toegerus daarvoor. Kry vandag troos, leer vandag, terwyl jy dalk in groen weivelde en by waters waar rus is, wandel en wy, leer vandag wat om te doen, as jy die dag deur die dal van donker dieptes moet gaan. Al gaan ek ook deur 'n dal van donker dieptes, ek sal geen onheil vrees nie, want U is by my, U stok en U staf, die vertroos my. Goeiedag.